So 'n paar aande gelede word ons wakker met 'n verskriklike geraas by die hoenderhok. En toe ek by die kamervenster uitkyk, is daar sowaar 'n reuse ratel in ons erf, besig om die hoenders rond te jag dat jy net vere sien spat. Gelukkig toe ons uitgaan, het die ratel weggehardloop, maar ons het een hoender verloor wat heeltemal weg is en een hoender wat beseer is. Maar eintlik was dit ons eie skuld. So 3 jaar gelede het ons hierdie hoenderhok gebou, juis om die hoenders teen die roofdiere hier op die plaas te beskerm. En nadat ons die hoenders gekry het, het ons aanvanklik elke aand die hok toegemaak. Maar toe het die hoenders later self in die aande hok toe gegaan en het ons eers een aand en toe 2 aande, so nou en dan vergeet om die hok toe te maak en later het ons sommer die hok oopgelos. Want dit is makliker. Ons het gemaklik geraak. En vir 3 jaar het alles goed gegaan, niks het gebeur nie. Totdat die ratel ingekom het. Ons het nooit eers geweet, hier is ratels op die plaas nie. Want die mense begin ons nader aan dink, ag, so iets sal nooit met my gebeur nie. Hoekom? Hoekom is ons aan kant gevang? Ons het gedink die wêreld rondom ons is mak. En ons maak almal dikwels eintlik dieselfde fout. Partykeer los ons so 1 of 2 keer die hek van ons gedagtes oop. Later gebeur dit meer gereeld. En later los ons sommer die hek heeltemal oop. Maar weet jy, dit is so gevaarlik soos om 'n leeu in jou huis te laat bly. Jy dink dalk hy's mak. Maar een of ander tyd gaan jy agterkom hy is nie. En dan is dit te laat. Daar's 'n interessante teks in die Bybel in Psalm 1. Psalm 1 vers 1. Wat dit so mooi beskryf in die ou vertaling, en ek gaan dit vir ons lees. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Wat hierdie teks so interessant maak, is dat dit eintlik vir ons so mooi die natuurlike verloop van die sonde beskryf. Want eers luister jy so in die gang van die lewe na die sondaars wat voor jou loop en gesels en jy dink, dit wat hulle sê maak nogal sin. Later gaan staan jy by hulle waar hulle langs die pad gestop het en jy begin saamgesels en nog later gaan sit jy in hulle kring. Jy word een van hulle, want jy het daardie hok oopgelos en gemaklik geraak. Want dis die maklikste uitweg, dis die maklikste manier van doen, as om op jou hoede te wees en te waak oor jou gedagtes, weet egter net. Een of ander tyd, gaan jy saam met die spotters, saam met die goddeloses, gereken word en gaan jy saam in die moeilikheid kom. Kom ek gebruik 'n voorbeeld. 'N kinderstorie. Iemand vertel vir jou 'n storie oor en ewe vertroulik vertel jy dit vir iemand anders. Dan kom dit by die persoon uit waaroor hierdie storie gaan en daardie persoon hoor maar jy het dit oorvertel. En so kom jy in die moeilikheid, word jy deel van die kring van spotters. 'N ander voorbeeld. Jy hoor by 'n kollega van 'n maklike manier om geld te maak, al is dit so 'n bietjie oneties. Eers dink jy daaroor, dan begin jy saam gesels, dan begin jy saam planne maak en voor jy sien, is jy die skelm wat vervolg word. Wat probeer ek eintlik sê? Ek probeer sê, kom ons raak nie mak vir die kwaad nie. Want baie gou, sy ratel binne in die hoenderhok. En word jy ook 'n spotter, 'n dwaas, 'n goddelose, al het jy dit nooit sien kom nie. Terloops, ratels is ironies genoeg so skelm, dat ek dit nog nooit reg gekry het om 'n ratel in die natuur oordentlik af te neem nie. En daarom is die foto's van die agtergrond by die gedig ander roofdiere wat ook in die hoenderhok kan inkom. Kom ons gaan luister nou na die gedig. As ek stil word en ek praat met die oeheer,
voel my hart so leeg, ek smag om te probeer. Om mak te raak en mak te maak is nie dieselfde ding nie. So maklik is gemak 'n oop hek vir 'n ratel om net binne toe te stap. Soms glo ons dat die kwaad ook geslaan is deur ons hande en ewe beskaafd binne perke sal bly terwyl ons hom deur die heining voer. My verdediging word laar soos ek al makker word. Die ratel al hoe groter soos ek al swakker word. En wanneer die ontembare uit my skeer, sien ek myself in sy weerkaatsing. Ek het geword wat ek wou keer. 'N hansratel met bloed aan my klauwe, op heterdaad betrap in my eie hoenderhok. Vergewe my, Here.